ik eens terug. Met ons volgende dat saam vir ons winter. Winter dat met Tanya. Sien julle, ek raak baie oulik. Ek kom reg. So ja, julle sal nou, en julle kan nou nie seker lekker sien nie, maar ek is al in my tweede ry. Ek vorder, sien? So ek gaan nou my volgende blokkie saam met julle doen. Ek werk vandag met my Tanya skingboordjie, want dit is so pretty, met my skoenlapper trashpootjie, en my pers mannetjie, met my hartjie coverminders, so hulle kuier hier vir my, hulle hou my papiertjie vir my vas, sit al tweekies aan, dit is nie nodig he, maar ek hou daarvan. Dit lyk pretty, as hulle daar vir my kyk, ok. Ek het my skingboordjie met my twee tweezers, want hoekom nie. My pen waarmee ek vandag gaan werk is my pen wat ek gekry het by Flaming Red, ne? Ja. Ek love die pen werk. Die ferret hierdie, die driehoekie, is perfek om vast te hou. Hy pas so mooi in my hand. Ok, en ek gaan werk met die amber wax van Marna. My amber, oh, dit is so lekker. Ok, so, ek het my dots, my light pad is aan. Nou gaan ek julle een bykie afverbring en dan gaan ons begin dot. So, ek gaan nou eers al die setup recht kry, so ek gaan julle nou weer sien. Okidokie julle, ek is terug. En dit lyk vir my asof ek in die focus ding is. Ok, so kom ons begin. Ons eerste eniekie is Q. Oh, julle gaan nou vir Chloe oor haar klop. Ons kyk, dit is nou sondagochtend hier so by my. Julle het nou so pas, of so tykie terug, julle sondag surprise video gekry. En, ek moet vir julle sê, ek is super chuffed met my twee pakkies so goed. Ek is baie opgewonde oor my Elizabeth Ward houers. Kyk, ek was in die begin, die eerste keer wat ek het gesien het, het ek by myself gedink, nee, ek weet nie so mooi nie. Ek dink nie dis vir my nie. Ja, want die mense wat ek gesien het, wat het gebruik, nou het allemaal, moes hulle tweezers, nou hierdie achterkante, vat om die houwerkies mee op te maak. Allemaal sukkel altyd om die houwerkies op te kry, of toe doog ek nie. En soos wat ek sê, dit lyk groter op die video's. En toe doog myself nie. Dit gaan te veel spasie opvat, want waar bære mens? Dit maak bedoel, ek dink dit is so groot soos die tassies. Dit is nie so groot nie. So ja nie wat, ek is baie bly, ek het vir my gekry. En ek is bly, ek het die twee verskillendes. Ja, want nou kan een mens mix en match soos wat jou dot vereis. So ja, ek is nogals baie excited om dit te gebruik. Ek moet nou net begin werk in een project. Genoeg is daarvoor. Sien hierdie ene waarmee aan ek nou werk, so dat ek ook gewerk het vir hom. Maar toe het ek het nog nie. En dan natuurlijk my Zyron sticker maker. Oh, julle verstaan nie. Ek wil nou so graag stickers maak. Ah, kan nie wagie. En soos wat ek vir julle gesê het op die video, kyk, ek het al lank al gesoek daarvoor, en toe op die website afgekom. Maar om een of ander rede, wou dit my net elke keer nie laat die ding koop nie. My lig is nou baie skerp hier so.
Ok, jylle. Ek het nie my blinds laat sak nie, so hou gou aan. Ok, sorry jylle. Ek moet eers my blinds laat sak het, want dit is nie is nie sonlig nie, dit is bewolk hier by ons. Maar die lig was net nog so bietjie te skerp. Al my goed het weer kaats hierso. So, ek het nou die blinds net laat sak, dit is nog steeds oop. Maar ek het nou sommer my lig hier op die tafel ook aan, net so bietjie vir ekstra lig. So ek hoop nou nie, dit is nog steeds te donker vir julle nie. Maar, wat is ek besig om vir julle te sê? Die sticker maker. Ja, ek het hoeveel keer daar aangegaan. En dan skep ek moes nou vir my profile dat ek kan, weet, die ding bestel. Maar dan blijf vir my sê, ek moet 'n profiel skep. Of ek moet inlog op my profiel. En dan probeer ek inlog en dan sê vir my, eintlik daar bestaan nie so profiel nie. En dan los ek het maar, ek het op 'n stadium gedink, ok, dalk bestaan die plek nie meer nie. Verstaan dat die website nog daar is, maar die plek bestaan nie meer nie, want dit werk nie. So toe los ek het maar. En toe gelukkig. Jy weet, ek het moes oulike subscribers. Oulike maaikies. Wat vinnig, toe vind sy vir my uit. Ek weet nie hoe vir julle te sê hoe opgewonde ek was nie. Julle gaan nou vir Anke en vir Chloe hoor hier binne. Opgewonde ek was toe ek sy vir my sê, dit is hoe mens te doen nie. En harde is op pad. Myne ook. So ja, op een stadium sal ek nou net vir my die removable label refill kry. Vir tyd en was ek nog steeds met die ene werk, van die label sal toch afkom, ek denk jy gaan ook net een bykie meer sikkel om het af te kry, maar dit is ook van, ek kan het nog steeds op my ronde stikkerkies plak, verstaan, of op my vierkantige stikkerkies plak. As ek sien, ek sikkel te veel om het af te kry, verstaan jylle? Doordat ek my removable het, maar ek sal in elk geval eers hier removable insit as hierdie nou op is, verstaan? En dit gaan het eikie vat, so. En ek weet my ronde labelkies en my die langwerpige labelkies van my kom makkelijk van my houerkies af. So dit is nie vir my issue om en om my eers my stickers daar op te plak en dan op die poekies te sitte. Tenminste hoef ek daar nie mee te sikkel met die double-sided type ding nie. So ja, dit was nou die excitement. En natuurlijk maandagse pakkie, ek is absoluut mal oor my swart print. my maat ook hier ingestap toe die daar nog leef voordat ek het nou kan wegpak. Toe sê sy ook, wie gaan al die swart doen? Sê sy nie, sy sal vir my al die kleure doen en dan kan ek nie die swart kom. Ach wat, sy het ook nou, ek het julle moes gesê, of ek weet nie of ek julle gesê het, Anke het begin met haar eile dot. Het is daai met die vier eile, die seisoen eile. Maar sy was besig met die dot al baie lang, maar sy vorder nie met die dot, want hy dot nie lekker nie. Jy kan nie lekker, sy simbole is ongelooflik donker, selfs al
sit jy die light pad aan en nog een licht van boven af. Dit is regtig. Dit is nie een plezier om aan te werk. Dit vir gesê losie ding. Ek sal kyk of ek iewers dalk 'n bietjie daarin kan werk. En as ek sien, dit is vir my ook 'n kopseer, dan gooi ek sommer die ding weg. Maar die mens kan nie so sukkel nie. En die ding lê toe nou ook hier op die tafel. En my ma vra toe nou wat nou van hierdie. Toe sê ek nee, ek gaan nou kyk of ek iewers dalk 'n tydjie het om daaraan te werk. Want hy werk moeilik, so ankerpanker nou met 'n nuwe een nou begin. En toe sê sy, o nee, maar sy salon. Ek sê, oumie, hy dat moeilik. Hy is regtig nie duidelik nie. Nee, sê sy, sy sal ook. So sy is met hom hier op na huis toe. Sy het gisteraand hier onder by my kom sit en vir my gesê, kyk net vir my wat sy symbool is in die, want ek sê hulle nie. Waar is jou ligte? Sê ek van, sy kan nie in die aand daaraan werk nie. Dis, daar is net eenvoudig nie manier, sy sal moet nie dag daaraan werk, as sy dan nou wil verder werk. So ek sal nou kyk hoe ver sy vorder, voordat sy ook opgee. En as ek vas sê, hier is ander dots waaraan sy kan werk, sy hoef nie aan daai ene te werk, nie, man. Ok. Sy wil eindelijk, dink ek, maar nou net werk, omdat sy wag vir haar garing en goed wat ons nou gaan koop as ons Kaap toe gaan volgende naweek. Dis eindelijk die rede ook om ons Kaap toe gaan volgende naweek, is omdat sy soek garing so dat sy kan begin hekel en brei aan haar VLV projekte. Jylle hou net gegaan aan, Anke. Wil jy nie vir my raam om kyk jy so lief? My hond is besig om nonsens aan te jaag hier so op my bed. Ja, wat wil ek nou gesê? Wat was ek besig om te sê? O ja, ja. So ek dink sy dat my nou basis net om ietsie te kan doen, want sy kan nie meer wacht daar. Haar garings, het sy haar garings het. Dink as ons nou eers volgende naweek terugkom dan, sal daar ook nie meer gedaad word. Dit is nie vir haar nie. Sy verstaan nie doekie ding nie. Wat ok is, want dit is nie vir allemaal nie. Peanut Gallery, achter het ook iets te sê. Sê ja, sy sit nou met Anke sy daad. Toet ek so my vrou, want toe moet ek in haar haas, want het, my maas nie, my maak op die keer haastig en nou sit sy sien, ok nou waarom nie daad, ek gee daar vir my pen, gee daar vir my, ek sê, om nie net een pen ek, nou om nie gaan gaan werkshoek gee en een skingboordje gee om mee te werk, wat ek, ok nou gee die goed dat ek kan gaan, en hallo, dat ek net gauw die goed kry, so ek het nou sommer gelukkig het my goed is, moes nou nog buiten geleed, het ek nog nie gebeur het, my pakkies goed het, so ek het nou sommer vir die wax en pen van my net gegee, wat saam met my custom gekom het, gelukkig het ek die extra wax uit die potjie uitgehaal, en die plastic klaar afgetrek, want sy druk net, sy het gestrand tot sy onder by my sit, toe leid die extra stikkies nog hier so op my skingboordje, en woeps, kom sy druk sy so nie, ek sê, daar is plastic, of ek dit doe nie, want sy sê, die goed is die stikkie nie, ek sê, dit is stikkie, mens moet net die so hard druk nie, want sy druk verskrikkelijk hard, die eerste, sy sê, sy daar boe, die eerste bykie gedaad het, die eerste keer wat sy die daad probeer op dat sy so hard gedik en die hele skingboordjie geflip het. So dit is het net daads oor als sy druk baie hard om een van die rede, maar dit doe maar wat. So ja, sy werk nou met die pen en sy het een pootjie met wax en ek het nou net vir een wit skingboordjie gegee. Want hy het mys nou een tyd dat sy kan makkeliker in en uitgooi en sy het nou sy een klomp van die kleer op een slag nodig nie.
So ons sal kyk hoe ver vorder ouma met die dots. Nee, ek dink ook jy sê gaan ver vorder. Ja, ek dink dit was wat in my lewe gebeur het. Laat met julle gepraat het, behalwe dat die belastingseisoen opgemaak het, julle weet mos, toe maar wat. Ons sal dit ook survive. So, ja, ek dink jy daar het nog vreselik iets gebeur. Ek hoop julle daad lekker aan julle wintertaads. Ek wou nou nog gekyk het voordat ek die video gedoen het, hoeveel mense het my al ingeskryf. Maar ek sal dit later gaan doen. My admin gedeelte. Ek love julle fotokies en goed wat julle opsit op die groep. Dis wat ek wil hê. Ek wil hê ons moet vir mekaar wys en mekaar motiveer. En ja, dis mos lekker. Dit hou net gegaan aan julle. Jou neus en jou mandjie. Ek het ek gaan vir my kind sê waar haar skingboordjie is. Want sy wil ook nou dat. Maar net nou toe ek van gevra het of sy saam met my wil kom dat. Nee, sê sy. Wat ek dogter, dan sit sy hier langs aan my en dan dat ons saam. En dan kan sy daar ook met julle praat, maar ek dink sy is 'n bietjie kameraskie. Sy hou daarvan om in die agtergrond geraas te maak, maar sy wil nie met julle praat nie, verstaan julle? Snaakse kinders. Sy raas liever hierso. Ja, dis my werk. So, kom ons dink 'n bietjie wat het nog als gebeur. In die wêreld. Die Royals. Nee, by die Royals is ou nuus. Het julle ek weet nie, was daar van julle wat ja, daar is van julle. Ek weet daar is van julle. Wag, kom ons begin van vooraf. Ek weet daar is van julle wat saam met Rebecca gedaat het ook. En dan was daar mos nou of daar is daar mos nou van julle wat ook die masters, saam met die masters doen. Is jylle ook so achter, soos ek. Ek is, kyk, my Rebecca ene het ek klaar gekry, ne? Maar ek het hom ook klaar gekry, omdat ek een naweek, laas naweek, kom sit het en gedaat het. Dis wat ek het net daaraan gedaat. Behalwe vir hierdie ene se eerste blokkie, wat ek moes saam met jylle gedoen het. En ek het die week vir my, wat nou verby is, so dit sal die 27ste, ja die maandag, die 27ste juni, het ek ook die aand kom dat, so bykie, ek en Anke dink ek het toe gedat. En toe het ek een bykie aan my masters gewerk. Ja, 2, 4, nee ek het 4 van my papierkies toe klaar gedat. En dinsdag, ek het die dinsdag aan gedat nie, want toe het ons beerdkrag. En toe die krag aankom, toe was ek net nie meer, nee, ek het net nie meer krag gehad. So ek het basis net maandag aan gedat aan my masters. So my masters is agter, ek sal met my alien rat kry, want ek wil hom klaar hê, so dat ek net op hierdie ene kan concentreer. Want soos wat julle weet, is hierdie ene 3 panele wat ek in klaar kry. Maar dit is ook oké, dit is mos 2 maande. Maar, ons sal dit wel klaar kry. Al ons goed is so. Ek moet een bykie daar weet wat nou
iemand het vir ons gewys hoe ver haar samen met die master dat projek is. Dis my verskriklike mooi dat ja, maar sy het ook nog ver om te gaan. En sy werk met vierkante. Vierkante vat ons nou 'n bietjie langer. Of vir my voel dit so. Vierkante, ek hou daarvan om met vierkante te werk. Ek hou van die manier wat vierkante vertoon, 'n prentjie. Selfs al is daar gapping, ne? Voel dit nog steeds vir my, die prentjie, vertoon voller. Ja, maar sy het 'n grootte. En dan natuurlijk het ons gesien, daar is nog een Summer with the Masters nieuwe project wat sy nou vir ons winterproject gaan gebruik. Het julle gesien die custom van wie was, is het Sumai? Ek kan dit nie onthou nie. Een van die tweekies. Ek raak nog, ek kan dit onthou. Of het Sinai of so my, ek weet nie, maar enig is, sy het daar vir ons gewys, haar custom wat gekom het, het julle gesien, met die winter, met die bome, met die, ek dink dit gaan stunning lyk as het klaar is. Maar ek dink hy gaan nou ook 'n tydjie besig hou. Okay, volgende enetjie is ons diamantjie. Ek is die baie van hom. Ja, so eindelijk wat ek wil sê is, ek love dit dat julle volgens die goed wys op die groep, om te sien hoe allemaal vorder. Oh, dit is soos, iemand werk in die Diamond Art Club ook. Ek dink daar gaan nou twee wees, want iemand het gister ook gevra of haar dat gewys, gevra of het sal reg wees vir die winter dat. Nou julle, enige iets, dit kan letterlik die kleure wees wat vir jou laat dink, dit kan maar daar blauw in is, laat jou dink aan winter. Dit kan regtig, egtig enige iets wees. Ek is nie die winterpolisie wil ek amper sê nie. As dit vir jou voel, dit kwalificeer vir 'n winterproject, dit moet ons nou net nie een sonnetjie met een glimlach en blommetjies en wat ook al omwees nie. Dit is eigenlijk een baie donker sonnetjie is. Verstaan julle? Ja. Dan is jou daad recht, dan daad jy saam met ons. Soos gaan, lyk het my twee Diamond Art Club daad sê. Vir die winter. Oh, en ek hou so van hulle goed. I like it. Eendag as ek groot is, ne, gaan ek het hee. Ek wag eintlik net vir hulle groot sale. Hulle het mos, of met die Black Friday, of soos wat hulle sê, 11-11, so iets weet ek. Want hulle het laas jaar ook, het hulle groot sales gehad. En as jy dit, saam met die discount code, combine, dan, denk ek, kan ek het daar bekostig. You never know. Kijk, kom. So, eniekie wat vast sit. Wat klauwerig is. Het is asof hier van hierdie dots is wat so statisch is, wil ek amper sê. Wat nie so lekker werk nie. En julle, my kind probeer haar setup hier langsam my reg kry. Maar hy moet nou net sy sit kry. Het hy kan dat. Het julle nie nuus gesien van daai klomp kinders wat dood is by die op sekere huis, by die bar, plek. Is dit dan iets? Dit is verskriklik.
wonder of hulle nou al, ek het nou nie die naweek regtig nuus gekyk het, of hulle nou al agtergekom het, wat dit veroorsaak het. Maar dit is vir my verskriklik hartseer. Ek moet nou vir julle dood eerlik sê, ne? En ek weet, baie mense gaan hulle oorrek of wat ook al, maar hoekom is daar, onthou, van die kinders wat dood is, is tussen 13 tot 17. Nou, volgens my, hoort nie een van hulle in een shebeen of bar of wat ook al mense dit noem. Want jy mag eers drank verkoop aan iemand as hulle 18 is. So, wat soek hulle daar? Maar, ek moet nog steeds vir julle sê, ek kry daai mamas en papas en wat ook al verskrikkelijk jammer uit my hart uit, ek kan dit nie imagine nie, dit nie, my brein kan nie dat ek so iets imagine, laat my nie toe nie, dit is net nie, maar ja, ek vraag nog steeds, hoekom is hulle daar? Maar nou ja, dit is, voel dit nie vir julle? Ek weet nie, dinge raak, ek weet nie. Weird. Ach, ek weet nie, mens hoor net al hoe meer van die dinge. Weet julle, ek julle eerst dit vertel. Iemand wat ek ken, wat in die, sy bly in die Kaap, en ja, dis een kliënt van my, soos ek het daar is. Ek het nou, laas week en dag, gepraat een dag, en ek kan nie onthou hoe ons daarby uitgekom het, maar sy sê toe vir my, dat sy vanuit die petrolpryse so verskriklik gestyg het, ry sy trein. En ek dog is met myself nie, regtig. Onthou, ons hierso, of hier waar ek bly, ons sien mos net op die nuus van hoe dit gaan op die treine en hoe dit lyk op die treine en wat ook al. So ek kan nie imagine dat enig iemand eindelijk nog die trein gebruik nie. So, maar, ek sê my seker maar, wat sy sê toe vir my, maar sy is ernstig. Sy stap in die oggende, van die huis af, treinstasie toe, en dan koop sy haar kaartjie, en ek dink het kost iets soos R8 of R8.50, en ek bedoel, jy kan hier jou kaart staart vir R8 of R8.50 nie. So ek verstaan daai. En dan klim sy op die trein, as die trein laat is of iets, dan vat sy so my taxi. En ja, van nie, ernstig, regtig, nie. Hoe, jy kan nie dit doen nie. Sy sê vir my, maar sy voel in die verkeer, eindelijk veiliger in die taxi as wat sy in haar eie kar gevoel het in die verkeer. Wat eindelijk soort van vir my sin maak, want hoeveel taxis hoor jy word gekaap as jy die nuus kyk? Dis gewoonlik karre staan. So, okay, daai maak soort van vir my sin, maar ek sal te bang wees, hy jylle? Maar al rede is omdat, ek bedoel, as jy op die nuus kyk, dit is, ja, jy kan nie denk, sy sê, daar was een slag wat sy die aand een bykie later moes werk. Sy sê, in die stad was sy nou nie regtig bang om te stap na die stasie toe nie, want daar is moes altyd, die stad is moes altyd besig. En op die treinstasie was daar nou soos, jy weet, daar is politie en, of sekuriteit of wat ook al, ok. Sy sê, hulle was
een paar in die kar wat hulle gesit het. En toe by een sekere punt, sy sê, want sy sit en lees al boek of wat ook al is op die trein is. Sy sê, en op een sekere stop het daar een vrou afgeklim en toe het sy net vir haar gesê, hoesjo, jy moet nou net kyk, want jy is nou al vrou wat oor is hierso. Sy sê, wat sy eindelijk verskriklik waardeer. So toe het sy net afgeklim daar en in een ander kar loop inklim, waar daar meer mense is. Sy sê, so, mense kyk eindelijk verskriklik uit van mekaar op die trein en so. Sy sê, dis dieselfde soos met die taxi. Sy sê, daar is een papa wat elke oggend sy graad 1 kind bring. En op die taxi sit en dan net vir die taxi man sê, hoor so, my kind moet daar en daar afklim. Sy sê, nou die taxi man sal as hy daar stop, sal hy sê, okay, nou waar is die kind? Die kind moet hier afklim. En dan is het, dis glo, baie besige pad wat die kind moet oor, en dan sal iemand uit die taxi uitspring, en die kind eers oor die pad help, en dan terugkom, en die dag gaan hulle verder. Maar my, ek het hulle hartklopings gekry, toek, want nee, ek kan nie imagine, dat ek selfs nou my kind wat, een van die dae 17 gaan wees, enigszins sal nou eers by taxi aflaai en sê, hoe so my kind met daar en daar afklim nie. Maar dis omdat een mens, as jy op die nuus en die wat ook al kyk, dan sien jy al hierdie verskriklike goed, weet jy, verskriklike ongelukke met die klomp mense wat dood is in taxis en wat ook al. Ja, so dit was nou nogals vir my een skok en een half die week om te besef dat daar is nog mense wat treine ry. Jy kan dit eintlik nog ry, jy moet, ja, want dit vir my gevoel, mens kan nie meer treine ry nie. Ek verstaan, hoezo, ek wens hier by ons was so iets gewees. Maar Susan, weet, soos het was altyd, wil ek amper sê die treine. Want dit is goedkoper. Jy kan nie daar meer strein nie. Ek dink is selfs goedkoper as om taxi te ry. En met die brandstofprys en die goed wat so stuig, maak het vir my sin, dat meer mense van publieke vervoer wil gebruik maak. Verstaan? En treine is perfek. Maar, mense is so bang, want, as hulle nie die treine, mense nie die treine brandsteek of vandalise of, dan is jy nie seker van jou lewe op die, ja, ek weet nie, dit is vir my bietjie freaky. Ek weet nog, as jy het gesê, ek moet vir kom kuier en dan doen ons die trein experience. Ja, ek weet nie of ek so braaf is nie. Ja, dan klim ek maar hier so in my kar en ek ry my 15 kilometer werk toe en 15 kilometer terug. Nee, is die 15 nie? 23. So iets, 25. Ek weet nie. Ek weet nie hoeveel het is hier, ek weet nie, ek moet het ry. En dis fijn, ek ry dit, want ek het die werk. Maar, ja, is daar van julle wat al public transport moet gebruik om by die werk te kom? Ek weet nie, doen, ja, dit was regtig vir my. Kijk, ek weet, toe my een tannie in die Kaap gebly het, sy vir die ontvanger gewerk van alle mense, en sy trein gery. Maar ek bedoel, dit is blou donkie jare terug. Maar sy het in die oggende gestap. Hulle het na by die treinstasie gebly. En dan stad toe gegaan of wat ook al. Ek kan nie onthou of sy by Belville of ek kan nie onthou nie, maar in die kuis. Staan dat sy nou ontvanger, het gaan werk en dan
teruggekom met die trein. So ek weet, dit mens kan dit so verstaan. Maar dit was, soos wat ek sê, baie, baie jare terug. Dit was nog in die jare wat ons in Oshikati geblei het en ek December vakanties vir my ouma hulle loekeier het. En ons gestap het. Kyk, ek het van die een ouma se huis na die ander ouma se huis toe gestap. Oggend, middag en aand. Of na die niggies toe, of wat ook al. En ja, jy het net gesê wanneer jy stap en dan was het fijn. Nou wil ek nie eers hê my kind moet om die blok gaan stap nie, never mind. Ja, so dit was ander tye. Ek sê nie, daar was nie misdaad gewees of kinders wat gesteel was of wat ook al nie, daar was sulke dinge. Maar dit was nie vir my so erg soos nou nie. Sien, so nou kan julle uitwerk hoe oud ek is. Is baie lang terug. Baie, baie lang terug. Nou, daar was nog oorlog in. Toen was het nog Suidwes-Afrika. Voordat het Namibië was, toen ons daar geblei het. So ja, dis so een tykie terug. My kind voelde so mooi met haar eile. Sy het toen nou op die oude hier kom sit en daad, maar nou sit en daad sy so dat ek nie vir julle kan wys. Ek sal as ek hier klaar is, gaan ek vir julle wys hoe ver sy. Ja, maar as jy vir my gesê het, jy was aan my daad, het ek my setup moes nou anders te gedoen. Dan sou jy plek gewees het. So. Anke is in elk geval van die wat as sy lus het om te daad, dan daad sy. Maar as sy moet hier kom sit en daad en sy is nie regtig lus, dan gaan sy 2 of 3 daads neerset en dan is ek klaar. Dan gaan sy eers haar foon vat en iets kyk of terug sit met jou gesels en verstaan, dan weet jy, okay nie. Hy het dan nie regtig lus vir die daad nie. Maar hierdie daad waarin sy werk is ook een wat sy self gekies het. Ons het by RM Diamond Dots gekoop die slag. Gaan net nou vir julle wys. Net nou. So, ek het nou vandag vanoggend vroeg ook my video gemaak vir volgende woensdag, nie die woensdag wat nou kom nie, en wat julle klaar gesien het, vir die volgende woensdag, want ons gaan moes nou, soos wat julle nou hierdie video kyk, vrydag, morgen gaan ons Kaap toe, ons het nou maar besluit, want het klink vir my, dit kan dalk net ek en my ma in Anke wees, hy het dalk paar ministers, of wat ook al klink het my hier so, so, ons het in elk geval besluit, ons gaan maar die saterdagoggend vroeg ry, dat ons dan nou dadelijk na die wolwinkel toe kan gaan, en my ma se wolle en goed kry, en dan kan ons nou rustig verder loop rondloop, van ons wil rondloop. Ja, en weet dan na ons huisie toe gaan, en sondag terugkom. Dit is eindelijk soort van een waste om vir vrijdag aand verblijf te betaal en jy gaan omtrent eers, dat ek werk tot 1 uur toe. So dit beteken ons kan miskien, kom ons sê 1:30, nee, kom ons sê 2 uur hier vanaan al wegkom. So ten die tyd wat jy in die Kaap kom, is dit in elk geval al, begin die winkels toe maak en ja, so dit is een waste. Ons, en om daai geld te betaal, verstaan vir verblijf net om, ja, nee, dit is, ja, ons ry maar liever die saterdagoggend vroeg, is in elk geval nie, as ons baie geld het om te spend, as het die was vir die feit, dat my ma
moet gaan om haar wolle en goed te kry nie, ne. Ek weet, as mens daai som maak, dan is het eintlik freaking duur wol, maar ek bedoel, hier by ons kry mens dit nie. So ja, jy het eintlik nie 'n keuse nie. En het jy help nie, jy probeer online of so bestel nie, want jy het nie jou wol gesien en vasgehou en ja, verstaan. Ons kan miskien dink ons wil 'n ding pers en pink maak, maar dan kom ons daarna, voel ons die pers nie pink en dan nie, ons hou nie van die gevoel van die wol of wat ook al. So ja, dit is nou ongelukkig. Ons sal nou maar moet daarvoor ry, maar dit is ok. Maar verblyf is duur. En mens verstaan dit, alles is duur. Maar, ja, dit is definitief die moeite werd om vrijdag al deur te gaan. As ek miskien nie vrijdag gewerk het nie, want ek bedoel die schoolvakantie, so Anke is by die huis. En my ma werk nie, verstaan. So as ek nie gewerk het nie, kan daar ene kies een bykie klein. Dan kon ons daar al die vrijdagochtend gereid. O, daar skiet hy. Ek weet die waarna toe nie, maar het geskiet. Ja, en ek kan definitief nie nou afvra nie. Want Sars het moes nou nie vir ons baie tyd gegee om al die belastings in te dien nie. So, dit is nie nou afvra tyd nie. Maar dit is ook een, ons het nie regtig iets in die winkels nodig nie. Groot rede hoekom ons gaan is, so dat my ma wol kan kry. En dan denk ek het sy gesê, wil sy by die skem wees. Kom mors ek. Die skem wees, ja, en, liefie kind, you're making a noise. Ja, het is skem wees en ek dink sy het gesê sy wil daar na my ladies toe gaan. So that's it. My kind wil McDonald's eet. Natuurlijk. So, dit is dan nou ons planne vir as ons nie Kaap is. En dan as ek die later wen, sal ek weer vir langer Kaap toe gaan. En al die ander dinge doen. O ja, en dan wil hulle natuurlijk in die waterfront gaan rondloop. Nou die waterfront is glad nie my gunsteling plek nie. Soos in glad nie. Al wat ek van hou by die waterfront is die aquarium. En toe my kind nou nog kleiner was, die scratch patch. Ja. Ons was elke keer daar. As ons Kaap toe gegaan het, in aquarium toe gegaan het, moes ons gaan scratch patch het. Ek het baie klippies in my huis. Maar dit is ok, so het gauw daarvan. So ek het al gevat. Maar ja, ek was nog nooit een fan van die waterfront nie. Want, ja, het is vir my gevoel, dit is meer vir toeriste. So ja, ons sal maar kyk. Miskien laat ek het hulle alleen gaan rondloop in die waterfront en dan. Kan hulle my by die huisie loop aflaai? Ek sal rustig daar sit en werk aan my kruisie steek of wat ook al. Maar ek moet ook vir julle sê, my senuwees is altyd op. Want, ek is so bang hulle steel my kind. En dan, sal ek op Lanier daal. Ja, maar sy kyk jy altyd so mooi nie. Nee, onthou, ek is, julle, ek is, ek herken dit, heeltemal, ne, ek is die skam om het te herken nie, ek is een verskrikkelike
paranoïse ma, as ek kom by my kindse se veiligheid en ja, ek is regtig, ek weet baie ouers sal, of baie mense sal dink, oh my word, vrou, just let go, maar dit is my kind, ne? Ja, so, ja, waar my ma, ek sê nie my ma, ek gaan nie kyk na my kind, glad nie, maar sy is 'n bietjie meer, wil ek sê, chilled, verstaan julle, nie never mind dit nie, maar sy is 'n bietjie meer chilled. My ma is ook moes nou baie meer, wil ek sê, stadswys, want sy het groot geword as kind in die stad, en sy was nie tyd wat sy gewerk het, baie keer wat sy moes in die stad gaan bly het vir kursusse of wat ook al verstaan. Waar ek is, jy noem net die Kaap vir my en dan is my sinewees op. Ja, ek is meer 'n plattelandse mens. En selfs hier op die platteland, hou ek hier daarvan as my kind alleen, so sê nou maar, in ons klein mall. Ons het 'n baie klein mall, maar ek hou daarvan dat my kind alleen daar rondloop het. Omdat 'n mens so hoor van die kinders wat gesteel word, en, ja, ek sê julle, as hulle my kind vat, ek sal op hulle neerdaal. Hulle sal met hoop en bid die polisie kry hulle in die hekie. So ja, ek is 'n paranoïse mama. Verskriklik. Wat seker ook nie, ek weet nie. Wat denk julle? Ek weet, 'n mens moet, jou kind moet kan, of wil ek sê, wêreldwys ook wees. Maar, ons wêreld weet ek nie so mooi nie. So ja, ek moet vir julle sê, die waterfront se ding, werk op my senuwees. Maar dit is ok. Ja, dit sal ok wees. Miskien gaan loop ek saam, maar ek weet ok. Ek sal nog besluit. Dit is maar dieselfde met as my kind. Weet, selfs al reis sy, net saam met iemand iewers heen, en ek is nie by nie. Is my senuwees op totdat ek hoor, ok, hulle is daar wat hulle moet wees, of sy is terug by die huis, of, maar ek dink, dit is seker maar 'n normale ma ding, ek weet nie, he, is dit net ek wat abnormaal is? Ok, hoi. Ek weet nie, ek weet net my hart, sy het die kan hou nie so. Ek moet maar sorg dat hy veilig bly. Is nou maar een van die dinge. Want volgens my is sy nog klein. Dis soos sy na oma was Vrydag dorp toe. En toe my kind by die huis kom, is sy baie excited, want oeh, mama, ek het make-up gekry. Maar jy is eintlik nog my baba. Is jy nou veronderstel om my make-up te dra? En dit is, ek bedoel, toe ek 17 was, het ek ook make-up begin dra. Ek het ook. Ek dra nie nou meer make-up, want ek het intussen tyd slim geraak en besef, is jy vir my nie. Dis werk. Ek kan nie onthou wanneer laas, ek dink ek het laas make-up aangehad met my broer se troue wat nou 'n paar jaar terug is. En voor dit, dink ek het ek make-up aangehad met my vriendin se troue wat nog langer terug is. So ek dra net make-up met troues, verstaan jy? ja, maar ja, so, my kind nou make-up, het is nie baie, verstaan, dit is soos sy het 'n baie mooi ligte onderlaagetjies wat pas by haar en die poeier en die blusher en mascara. Maar nog steeds, hè, julle?
Nee, sy is nog my babiekie. Hy is nie wonderstel om make-up te dra nie. Ai, dis erg. Dis bitter erg, maar toe maar wat. En weet jy wat ek eendag gaan doen, as hy met my aankom en sê, hy het 'n boyfriend hê. Ja, daai boyfriend, nee, hy sal moet daar, moet eers hier so voorby kom. Ek weet nie so mooi van daai ene nie. Maar gelukkig, of hopelik, gaan dit nog 'n tydjie vat. My kind is nog slim, sy het nog besef. Dis hard, dis werk. Bly my hier single. Daar is ons laaste enetjie. Dis ons laaste kleer. Sit ek nou al, hier, ek voel vir my ek nog net nonsens gesels, nie, is ek alweer klaar. Sien, ek moet meer nonsens gesels met julle. Dan is my blokkies vinnig klaar. Hierdie is ook 'n bietjie meer. Ek dink die blokkie wat ek nou aangewerk het, is ook meer net agtergrond. Ek het gister hierso my laaste blokkie wat ek hier gedoen het, het ek begin om aan die boom te werk wat hier staan. Dit is so mooi. Ek hou so van die kleure. Ek hou van al die kleure in hierdie dot en dit lyk al so mooi. Ek gaan kyk. Ek gaan 'n fotootjie neem en dan gaan ek dit select dit Vrydag. Ja, as julle nou klaar die video. Dus as die video klaar op is, sal ek daar vir julle 'n vorderingsfotootjie op Facebook sit dat julle sien. Hoe dit nou lyk met ons blokkie klaar tot hier. En daar is ons klaar. Nou. Daar is daai blokkie klaar. Nou kan ek gaan kyk hoe ver is my ander video geupload. Dat ek vir oggend se video en nou die video kan edit. Dat ek dit ook kan begin upload. En die dot wil hier uit die. Kom. Ek moet net onthou om een van my broers seentjies of wet wipes te vat en net my dingetjie uit te vee, want partykeer raak hulle stiekie van jou pen. Maar ook kan. Daar, kom kyk of julle so kan opskuif. Daar is hy. Daar is ons blokkie klaar. Soos wat ek sê, ek sal vir julle 'n video opsit of 'n fotootjie opsit wat ek vir julle die hele vordering wys op Facebook Vrydag wat vir julle vandag is, ook as so vandag iewers gaan ek vir julle die videootjie of hoekom blyk sy video? Dit beteken ek moet nou ophou praat want ek praat nonsens. Ja, gaan ek vir julle daar my vordering fotootjie opsit. En hopelik het ek dan al baie vordering fotootjies van julle ook gesien. So. Baie dankie dat julle saam met my gedaat het. En geluister het na my gebabbel. So. Ja, ek hoop julle daat nog lekker in julle projekte. En dat julle ook daarom 'n bietjie meer vordering as ek doen, want kyk. Ek het basies 'n strook en 'n half klaar gemaak. Né? En as ek nou nog 'n strook en sê nou maar 'n half klaar maak. Ek sal moet meer doen want ek wil 'n paneel en 'n half in 'n maand klaar maak. So kan nie ek sal moet ten minste 2 stroke 'n week doen. Ten minste, eintlik 3. Okay, toe maar. Stressie daaroor. Ons gaan dit klaar. Ons is positief. Ok, jylle. Ek is nou klaar gebabbel. Baie dankie dat jylle saam met my gewerk het, of net gekyk het hoe ek gewerk het, of wat ook al, net geluister het na my verskriklike babbel. Maar,
Okie dokie julle, ek het vergeet of julle te wys en Anker het my ook herinner. Maar hier is al uile. Sien, dis hier die vier uile. Dit lyk eintlik baie mooi, ek dink dis, ja, dis 40 by 50. En hierdie is wat sy na haar gedoen het. Want wat sy doen, ons het nie voor die tyd haar goed vir haar in bakkies gesit, hier, sien. So wat sy doen, is sy knip die pakkie oop en werk aan hierdie uil. En dan dit wat oor is, skryf sy haar label en dan sit sy hom in die bakkie. So sy doen hom so. Maar ek dink hy voel lekker. En die dots lyk vir my baie mooi. Sien jy? Dit sy simbole is meer duidelik. Ok, ja, sien, maar mens kan sien sy simbole is meer duidelik. Hy lyk hier soos haar ander diamond painting van my sien. So, ek gaan nou kyk of ek hierdie stukkie op 'n manier kan in-edit voordat ek vir julle baie sê. So, ja, dis Anke se daad. Sy vorder lekker. Julle moet lekker daad en lekker kraft. En dan sien ek julle in die volgende video. Bye bye!